As ek vir Jesus Christus as my Here aanneem en 'n kind van God word, word ek 'n vyand van die duiwel. Daarom gaan hy my begin aanval op allerlei maniere. Hy sal sy bes doen om my moedeloos te maak en my te laat terugkeer na hom. Maar onthou, ook gelowiges maak foute en doen soms nog goed wat verkeerd is. As ek in die middel van die dam of op die oop see in 'n bootjie is en die wind steek op, dan help dit nie om 'n anker op my bootjie self uit te gooi nie. Ek het nodig dat my anker buite die boot vas is om my vas te hou. Net so help dit nie om die sekerheid van my kindskap van God te bou op hoe ek voel nie. Ek moet vashou aan wat God in sy woord vir my sê. God bly by sy woord. Johannes 1 vers 1 sê dat Jesus Christus die woord van God is. En 2 Timoteus 3 vers 15 sê dat God se woord vir ons die kennis gee om verlossing te ontvang deur geloof in Jesus Christus. As ek dus my sekerheid bou op God se woord, dan staan dit vas en seker. As Johannes 1 vers 12 sê dat ek die reg het om 'n kind van God te word as ek Jesus aanneem, dan is ek 'n kind van God as ek hom aangeneem het en weet ek dat ek saam met hom 'n plek in die hemel het. As ek bewus word van my sonde en gebreke, dan help dit my om te verstaan dat ek Christus baie nodig het in my lewe. Ek het nodig dat hy deur die Heilige Gees al meer my lewe nuut maak. Twyfel en onsekerheid help my om God al meer met my lewe te vertrou. Vind jou rus en jou sekerheid in hom, nie in enigiets van jouself nie. Waarop bou jy jou sekerheid dat jy 'n kind van God is?